Ek gaan u vanmôre op 'n reis neem deur die Bybel. So as u Bybel hier het, kan u somme so lank oopmaak. Ons hoofskrifgedeelte gaan wees in Hebreërs hoofstuk 9, maar as u saam wil blaai, u kan dan ook somme heel aan die begin oopmaak, Genesis hoofstuk 3. Genesis hoofstuk 3. Vanmôre se tema is toegang. Hoe kosbaar ons het toegang tot 'n kerkgebou, nie waar nie. So, Genesis 3. Ek wil u, hoekom ek hier begin is, want dis vir my so kosbaar om te sien hoe die mens toegang tot God gehad het van die begin af. En Genesis 3 is nou wel die gedeelte waar ons eintlik die sondeval word het beskryf word, maar ek wil net een skrifie vir u vinnig hier uit, eintlik drie skrifies gou hier uitwys. Vers 8. Dis nou nadat die slang hulle verlei het. Dis nadat Adam en Eva van die vrug geëet het, die verbode vrug. En hulle toe geval het in sonde, hulle het besef hulle is naak, en hulle het weggekruip. Ons lees in vers 8, en hulle, dis nou Adam en Eva, het die stem van die Here God gehoor terwyl hy wandel in die tuin in die aandwyntjie. En die mens en sy vrou het hulle verberg vir die aangesig van die Here God tussen die bome van die tuin. Voor ek nou na die ander tweeetjies toe gaan, ek weet hierdie is in 'n baie negatiewe lig gestel, want ons sien Adam en Eva kruip weg. Maar wat my opval is, wat het hulle gehoor? Hulle het gehoor hoe dat die Here wandel in die aandwyntjie. Nou die implikasie is, asof God elke aand met Adam en Eva gewandel het, fisies, in die tuin, God self. Inteendeel, as jy baie mooi na die Hebreëus gaan kyk van hierdie vers, dan sien jy dat dit letterlik die drie eenheid was, Vader, Seun en Heilige Gees, wat met hulle gewandel het. Want die woordjie aand, wyntjie ook, die woord vir wind is dieselfde woord vir gees in Hebreëus, en daar was van die Hebreëse, snaaks genoeg, Hebreëse skrywers wat nie eers Christene is nie, wat Jode is, wat sê dat hierdie verwys na die Gees van God. So dis eintlik asof jy lees en die Here God terwyl hy wandel in die tuin in die Gees ook. Sodat die Vader, die Seun en die Heilige Gees betrokke was. Nou ek wil nie te veel daarop uitbrei nie, maar dis hoe toegang die mens tot God gehad het. Persoonlik tasbaar, soms het hom kon wandel, is dit nie ongelooflik nie, maar ek sien dat sonde skei ons van God. Dis hoe die res van hierdie verhaal loop, en jy kan gerus net so paar verse aangaan, die twee laaste verse, omdat hulle toe in sonde geval het, hulle sterf geestelik. Vers 23 sê, toe stuur die Here God hom, nou is nou die mens, weg uit die tuin van Eden, om die grond te bewerk waaruit hy geneem is, so die Here stuur hom weg van sy aangesig af. Skielik het hy nie meer hierdie fisiese, tasbare verhouding met God nie, want hy is bevlek met sonde, die mens. Kyk wat sê vers 24, so het hy, dis God, dan die mens weggedrywe en gerubs. Nou, ons sal later in die gemeente reeks bietjie doen oor die hemelwesens, die engele en so aan, en maar gerubs is van jou kragtigste hemelwesens, inteendeel hulle is saam met die serafs die hemelwesens wat die naaste is aan die troon van God, en jy moet nou net dit in gedagte hou, wat stel die Here hier voor, die ingang van die tuin, hoeveel ingange is daar, ons lees net van een, wat stel die Here voor die ingang, gerubs, in baie plat Afrikaans, engele wat beskut, nou dis nie 'n gewone beskermengel soos ons beskerm engele wat die Here ook sê ons het nie. Gerubs is die kan jy amper sê beskerm engele, nie dat God beskerming nodig het nie, maar die beskerm engele van die troon van God. En die Here stel twee gerubs met 'n vlammende swaard. Hy sê so het dan die mens weggedryf en gerubs aan die ooste kant van die tuin van Eden laat woon met die swaard wat vlam en flikker om die toegang tot die boom van die lewe te bewaak. Nou net so vir 'n bonus, dit is genade uit God se hand. As jy net vers 22 lees, toe sê die Here God, nou het die mens geword soos een van ons, deur goed en kwaad te ken.
as hy nou maar nie sy hand uitsteek en ook van die boom van die lewe neem en eet en lewe in ewigheid nie. Die implikasie is, nou het hy in sonde geval, as Adam nou van die boom van die lewe eet, sal hy vir ewig lewe in sy sonde. Hy kan nie weer gered word nie. Dis hoekom die Here dit verhoed. Maar let op, die tuin was in die vorm van 'n tabernakel. Dis net vir 'n bonus vir u, hoe ons dit weet, waar is die ingang? Aan die ooste kant. Die tabernakel se ingang moes altyd na die ooste toe wys, waar kon hulle opgeslaan het. Die tempel is gebou met die ingang na die ooste. So die tempel, die tabernakel is alles prentjies. Die tuin van Eden was 'n tabernakel waar God in die allerheiligste, in die middel van die tuin, met die mens ontmoet het, waar die boom van die lewe gestaan het. Jesus self is eintlik, dis 'n prentjie van Christus self. So, ek wil hier met 'n paar goed opmerk. Onthou die gerubs, onthou die, dis soos 'n tabernakel. En tog sien ek, as ek nou hierdie blaaie van die Ou Testament blaai, dan sien 'n mens dat dis God se begeerte om by die mens te woon. Dis God se begeerte om toeganklik te wees vir die mens. So sien ons as ons byvoorbeeld nou 'n bietjie aangaan. Jy kan saam met my blaai na voor ons nou daarby uitkom, net so een bladsy aan. Kyk wat sê hoofstuk 6. Terwyl God met die mens wil, by hom wil woon, met hom wil wandel, 'n verhouding met hom wil hê, sien ons hier dat die vers 11 sê van hoofstuk 6 van Genesis, maar die aarde was verdorwe voor die aangesig van God, en die aarde was vol geweld, toe sien God die aarde aan, en dit was verdorwe, want alle vlees het sy wandel op die aarde verderwe. Dis die verhaal van Noag, en toe die Here moes die vloed gestuur, en net Noag, hulle was 8 siele, hy, sy vrou, sy 3 seuns en hulle vrou, is gered. En tog, na die vloed, het die mense weer die aarde gepopuleer en onthou die toring van Babel en weer van God afvallig geraak. Die Here roep vir Abraham, God wil by die mens woon, en ons sien later, jy ken die verhaal, later is Moses op die toneel, en dan gaan ons hier na Exodus toe, Exodus 25, gaan net vir een versie hier lees, 25 vers 8 sê, ook moet hulle vir my, dis nou die Here wat vir Moses 'n opdrag gee vir die volk, ook moet hulle vir my 'n heiligdom maak, hoekom? Dat ek in hulle midde kan woon. Dis God se begeerte om by sy volk, sy kinders te wees. Hy wil by ons woon. Hy het ons nie nodig nie. In die drie eenheid is al volkome volmaakte ewige liefde, maar dis omdat God liefde is, hy wil sy eienskappe uitoefen. Hy wil by ons woon. En dan kan jy gaan lees hoe dat hulle al die opkomende gedeeltes van Exodus gaan oor hoe dat hulle die tabernakel moet oprig. Prentjie van die tuin van Eden. Drie dele, een ingang. Nou sien ons Exodus 26 vers 31. Net die volgende hoofstuk. Selfs met die tabernakel in die middel van die kamp van Israel soos hulle rondtrek, die uitverkore volk van God. Selfs met die tabernakel in hulle midde, met die wolkkolom en die vuurkolom ensovoorts, is hulle nog steeds van God geskei. Want hy sê, vers 31, Exodus 26, verder moet jy 'n voorhangsel maak van pers en purperrooi en bloedrooi stowwe en fyn dubbeldraad linne. Voor ek verder lees, hierdie voorhangsel was, ek het die mates in meter en sentimeter en so aan opgeskryf. Hulle, vir al die een wat later in die tempel van die permanente tempel toe nou was, was byna 20 meter lank, 10 meter hoog en 10 sentimeter dik. So, jy sit met jou lengte en jou hoogte, die dikte van hierdie doek was 10 centimeter, hulle sê dis die wydte van 'n man se hand. Nou die Bybel gee nie hierdie afmetings nie, maar Josefus gee dit, die geskiedskrywer wat baie betroubaar geskiedenis oor Israel neergeskryf het, en dit is ook in die Joodse Talmud en hulle beskrywings oor die tempel van Salomo ensovoort. So, dis nogal redelik betroubaar die afmetings. Nou, Josefus het gesê dat al span jy 'n span perde aan die een kant van hierdie
voorhangsel en 'n span perde aan die ander kant sal twee spanne perde hierdie doek nie uitmekaar kan skeer nie. So nog steeds is die volk van God geskei. Nou sê die Here, wat moet op hierdie voorhangsel wees? Vers 31, verder moet jy voorhangsel maak van pers, purperrooi, bloedrooi stowwe en fyn dubbeldraad linne. As kunstige werk moet jy dit maak met gerubs. Nog steeds is die troon van God nie toeganklik vir die mens nie, want die mens het sonde. Die mens is met sonde bevlek. Maar God wil by sy mense wees. En die hele Ou Testament moes die volk deur 'n middelaar elke keer na die Here toe gaan, of 'n profeet, of 'n hoëpriester. En dit bring my juist by my volgende punt. Dis baie interessant dat, weet jy, selfs die hoëpriester kon net een keer 'n jaar agter daardie doek in beweeg. Wat was in die allerheiligste as jy by die tent se omheining ingaan, wat ook net een deur het? Dis snaaks genoeg, daar's drie afdelings, elkeen het net een ingang. Stel ook die weg, die waarheid en die lewe voor. Dis 'n boodskap se eie. Maar as jy ingaan, dan kom jy by die koper altaar, hy's reg voor jou. U wat nou saam met ons in Israel was, sal daai prentjie sien, want ons besoek daai replika van die tabernakel amper elke keer as ons gaan. En as jy by daai deur ingaan, dan sien jy die koper altaar waarop al die offers gebring is. Net aan die kant die koper altaar, as jy net verby hom stap om nou na die tent van samekoms toe te gaan, dan kom jy by die koper waskom, waar die priesters hulle self moes was en reinig, hulle klere was en reinig as hulle die offers gebring het met al die bloed ensovoorts. En dan stap jy in die tent, kan jy maar sê, proper, noem hulle dit, die tent proper, tabernacle proper, stap jy dan in. Daar kan net die priesters ingaan wat tempeldiens mag doen, en dit was maar dieselfde in die permanente tempel. Dan as jy instap, aan jou regterkant sien jy die tafel met die toonbrode, die brood van die lewe voorstel, alles wys na Jesus. As jy links kyk, sien jy die goue kandelaar, Jesus is die lig van die wêreld. As jy reg voor jou kyk, sien jy die brons altaar, wat die wierook altaar. Miskien hy was nie brons, hy was goud. Alles in daai tent is goud. Buitekant was dit van koper. Binne-in is 'n goue wierook altaar wat reg voor die voorhangsel staan. So dan sien jy die voorhangsel, dan moes die priester die wierook moes altyd brand. Maar een keer 'n jaar op die groot versoendag, nou net vir die skrifverwysing daar gee, ons gaan nou nie na al hierdie gedeeltes toe blaai nie. Eksodus 30 vers 10, Levitikus 16 vers 34 verwys ook daarna, kon die hoëpriester een keer 'n jaar moes hy die offer bring op Yom Kippur, die groot versoendag, moes hy 'n bul slag en hy moes twee bokramme bring. Een bokram moes hy as 'n offer bring en die ander bokram het hulle in die woestyn ingestuur vir Asasel. Hulle het hom die sondebok genoem, dat hy in die woestyn sou sterf as 'n prentjie van die sonde wat buite kan die laar gedryf word. En dan het hulle later toe hulle die tempel gebou het in van Salomo se tyd af, het hulle elke jaar met die groot versoendag, miskien moet ek nou net eers klaarmaak wat die hoëpriester doen. Dan stap hy in, hy het nou die offer buite gebring, dan moet hy van die bloed voor die voorhangsel sprinkel, en dan moet hy die wierook altaar se wierook so laat opgaan dat dit die hele tabernakel vul. Soveel so dat dit selfs die allerheiligste agter dit vul. Sodat wanneer hy instap, dat hy nie God moet sien nie. Want jy mag nie God van aangesig tot aangesig sien en jy sal nie bly lewe nie, nie as 'n mens wat nog 'n sondige natuur het. En dan moes hy die bloed namens die volk op die versoendeksel sprinkel. Nou, wat hulle toe nou later in Salomo se tyd gedoen het, is hulle hierdie die tempeldeure, as hy nou in die tempel proper ingegaan het, het hulle daai deur toegemaak. Dan het hulle 'n bloedrooi tou gevat en aan die deurpos vasgesit. Nou is die priester in met die offerbloed. Nou dan lees ek, miskien moet ons gou daai net lees, gaan na Eksodus 28, as jy nog by Eksodus is. Vanaf vers 1 beskryf die Here die heilige klere van die hoëpriester wat Aaron moes dra en later sy seuns wat hom sou opvolg. Maar dan sien ons hier, dat praat hy van
vanaf vers 33. En maak aan die soem, dis nou van sy kleed, daarvan grenaaitjies van pers en purper rooi en bloedrooi kleer aan die soem daarvan rondom en daar tussenin goue klokkies. Sien die prentjie, sy lang rok. Hy het nou natuurlik as jy die vorige vers lees die borstas met al die stene van 12 stene elkeen verteenwoordig is stam van Israel op sy skouers het hy die skouerplate wat die name van Israel opgeskrywe staan so hy kom verteenwoordig die volk as 'n middelaar. Nou aan die onderpunt van sy kleed, die soem van sy kleed, is daar grenaaitjies, want die grenaat is ook die embleem van Israel, maar dit stel ook die wet van God voor, die woord van die Here, want 'n grenaat het oor die algemeen 613 pitte, en hulle het 613 Joodse wette, maar daar is vir jou bonus. Maar dan het hulle tussen die grenaaitjies klokkies, goue klokkies. Hoekom? Hy sê, 'n goue klokkie en 'n grenaaitjie, 'n goue klokkie en 'n grenaaitjie aan die soem van die mantel reg rondom. So, klokkie, grenaaitjie reg rondom, die soem. Hoekom het hy klokkies nodig? Want as jy voor die aangesig van die Here verskyn, jy moet die vorige gedeelte gaan lees, sal jy sien hoe dat, voordat die hoofpriester kon ingaan om vir die volk 'n offer te bring, moes hy homself eers heilig verontreinig, voor die Here hom verootmoedig, seker maak dat sy sonde vergewe is, hy moes eers vir homself 'n offer bring, en dan moes hy ingaan en met die volk se offer. Nou as die Here nie die offer aanvaar nie, dan maak die Here hom dood in die allerheiligste. Sterf hy. As hy onrein daar ingegaan het. Nou hoe kry hulle hom daar uit? Dis hoekom die klokkies nodig was. Want die klokkies, dan kan hulle hoor, daar's nog beweging. Nou bly hy 'n bietjie lank weg, ook en ons hoor nog, die priester is al binne, so hy is nog besig met sy taak. Nou hierdie gedeelte vertel nie van die tou nie. Wat ek nou vir julle gaan sê is, ek praat nie oor die rooi tou wat in die deurpos vas is nie. Aan sy enkel, dit staan in die Joodse Talmud, het hulle 'n tou vasgebind, van die Joodse Talmud se vertalings praat, vanuit die Joodse Talmud is nie gelyk staan in die Bybel nie, maar dis goeie geskiedenis, en hoekom ek het vir jy sê, is dit maak vir my sin, want waarvoor was die klokkies nodig? Hulle moes, want hy sê hierso, en Aaron moet dit aan hê om te kan dien, sodat die geluid daarvan gehoor word, as hy in die heiligdom voor die aangesig van die Here ingaan, en as hy daar uitgaan, dat hy nie sterwe nie. So al praat nie van die tou nie, dis 'n bewys dat dit wat die Talmud sê wel die waarheid is. Hulle het 'n tou aan sy enkel vasgemaak of 'n goue ketting, dit hang nou maar af van watter Talmud jy nou gebruik, maar die punt is hulle het iets aan sy enkel vasgemaak dat as hulle nie meer die klokkies hoor nie. En hy kom nie uit nie, dan weet hulle hy is dood, dan sleep hulle hom uit, want jy kan nie as jy nie 'n hoëpriester is in die allerheiligste ingaan nie. Dan sleep hulle hom uit. Een van die Joodse taal moet, een van die geskrifte van die Jode sê, dat dit het soms gebeur dat een van die gerubs daai dooie liggaam uit die allerheiligste uitgestoot het, tot waar hulle hom kon kom haal. Interessant, maar dit nou daar gelaat, die klokkies was daar. Punt is, my broeder en suster, God was eintlik ontoeganklik. Dis wat ek vir jy moet raak sien. En een keer 'n jaar, kan nie dink, as jy nou een keer 'n jaar vir jou sonde, ja, jy kon hierdie loop van die jaar offers bring vir jou sonde, sondeoffers en sovoorts, maar jy het eintlik eers met sekerheid geweet, en daai op Yom Kippur, die groot versoendag, as die hoofpriester ingaan, en dan wat gebeur het, soos hy nou ingaan, en maak hulle die tempel deure toe, hulle bind 'n bloedrooi tou aan die deurpos van die tempel vas. En as die offer aanvaar is, dan het daar nie 'n kulkunsie plaasgevind. Jy weet almal kulkunstenaars, dit is altyd oorverblindery en hulle maak altyd dit met 'n lap of 'n doek of 'n ding toe, want dan kan hulle nou met hulle hande goed doen wat jy nie sien nie. Was nie so 'n toertjie nie. As die volk na hierdie tempel deure kyk en hulle sien hierdie bloedrooi tou, as die hoofpriester ingaan en die bloed op die versoendeksel sprinkel en God die offer aanvaar, dan word daai tou voor die hele volk se oë spier en die taal moet vertel, dan begin daai, kan jy dink daai volk, die gejuig wat daar losbars, ons sonde is vergewe, die Here het ons offer aanvaar, dan juig die volk. Sien jy die prentjie? Hoop jy sien dit. God was nie toeganklik buiten vir die hoëpriester nie.
en dan ook net een keer in jaar. Dit bring my nou by Hebreërs hoofstuk 9. Net daar oopmaak. Ek het al my notas vir oggend hier. Ek hou nie daar altyd daarvan om met notas te preek nie, maar omdat ek so baie skrifte vir u, maar ek hoop u vind dit interessant. Vers 2 van hoofstuk 9 Hebreërs sê, want die tabernakel is so ingerig, die eerste, waarin die kandelaar was en die tafel en die toonbrode, wat die heilige genoem word, en achter die tweede voorhangsel die tabernakel wat genoem word die allerheiligste, waarin een gouden wierookbak was en die ark van die verbond rondom heeltemal met goud oortrek, waarin die gouden kruik met die manna was, en die staf van Aaron wat gebloei het, en die tafels van die verbond, dis die kliptafels wat God met sy eie vinger die wet opgeskryf het, en vir Moses moes het toe ons afneem na die volk toe, net vir interessantheid, die wet stel God die Vader voor die kliptafels, die kruik met die manna, Jesus is die brood van die lewe, stel Christus voor, en die staf van Aaron wat elke jaar gebod het, stel die Heilige Gees voor. Ander ding, as jy nou instap, soos ek vir jy gesê het, en jy kom by al die elemente, die altaar, die koper waskom, en jy gaan in, en jy, as jy dit op 'n skets sit, volgens skaal en afmeting, dan vorm die tempel en tabernakel elemente, 'n perfekte kruis, want het dui op Christus. Jy kan nie by God uitkom, as jy hier die kruis gaan, net vir 'n bonus. Maar, waarin die goue wierookbak was, vers 5, en daar bo op die gerubs, op die ark van die verbond, goud, van die heerlikheid wat die versoendeksel oorskadu het, want hy moes nie net gerubs op die voorhangsel sit, soos by die tuin van Eden, wat die troon van God bewaar nie, hy moes ook op die troon van God, want die Here het ook vir Moses by geleentheid gesê, die ark sal my troon op aarde wees, vandaar of sal ek met jou spreek. So ook op die ark was al nie net, soos wat al geborduur was en kunstig gewee was in die voorhangsel, gerubs nie, deel van die versoendeksel, het moes uit een stuk goud gewees het, die versoendeksel, God se troon voorstel op die ark van die verbond, met die gerubs wat het oorskadu, goue gerubs. Daarbo op die gerubs van die heerlikheid van die versoendeksel oorskadu het, waaroor nie nou afsonderlik gespreek kan word nie, nadat hierdie dinge so ingerig was, het die priesters wel gedurig in die eerste tabernakel ingegaan om die dienste te vervul, maar in die tweede, nou praat hy, jy moet eintlik die vorige hoofstukke ook gaan lees van die eintlike tabernakel, want al hierdie dinge was 'n prentjie van die eintlike tabernakel. En sê maar in die tweede, die hoëpriester alleen, eenmaal in die jaar, skus, hierdie tweede waarvan hy praat, is die tweede afdeling, daar waar die ark staan, so in die tweede kamerkie, hy het ook net een ingang, alles het net een ingang, maar in die tweede, die hoëpriester alleen, eenmaal in die jaar, nie sonder bloed nie, wat hy offer vir homself en vir die sondes van die volk, wat hulle uit onwetendheid begaan. Waarmee die Heilige Gees dit duidelik maak, dat die weg na die heiligdom nog nie geopen is, solank as die eerste tabernakel nog stand hou nie. Ok, so jy sien die prentjie, die Hebreërs skrywer som het vir ons op, dis wat gebeur het. So gaan hy in met bloed, en hy doen vir homself en vir die volk versoening, en as die Here die offer aanvaar, dan juig die volk. Eenmaal, jaar. Nou my broeder en sister, kom ek in Matteus, jy kan saam met daai in blaai, Matteus 27, en dan kom dit nou by my boodskap. Ek het nou vir u die prentjie geskets. Matteus 27, vanaf vers 32 lees ons van die kruisiging. Vers 50, as hy by Matteus 27 is. Nou het hy hom gekruisig, baie van die kruiswoorde, hy het 7 kruiswoorde gehad, wat Jesus uitgespreek het, hy is al bespot dier die skare, dier die hoëpriesters, hy roep hy dors, hy roep my God, waarom het hy my verlaat? Vers 50 sê, daarop het Jesus weer met 'n groot stem geroep, en die gees gegee, hy het gesterf. Kyk wat sê vers 51, en kyk, die voorhangsel van die tempel het in twee geskeur. Nie hoe nie, van bo tot onder.
En die aarde het gebewe en die rotse het geskeur en die grafte het oopgegaan en baie liggame van die ontslape heiliges het opgestaan. En my broeder en suster, jy moet verstaan wat hier gebeur. As 'n Jood God aanskou, as hy sy heerlikheid aanskou in die allerheiligste en hy is nie 'n hoëpriester wat afgesonder is en gereinig is om op Yom Kippur die groot versoendag in te gaan nie, het hy gesterf. En daar was priesters wat diens gedoen het tydens die kruisiging. Maar hulle kon nie in die allerheiligste ingaan nie. En terwyl hulle in die tempel besig is om diens te doen en Jesus hang aan die kruis en hy sterf, toe skeer hierdie skeiding tussen God en mens van bo tot onder. Nou as dit 'n natuurlike verskynsel was as gevolg van die aardbewing of as dit deur mense hande sou gedoen gewees het, weet jy die Talmud sê dit vat tot 300 mense, 300 priesters om hierdie doek uit die tempel uit te kon afhaal en om hom te dra. Kan nie dink 'n 10 cm dik, 60 meter lange doek. Al wat daar gebeur het, en dit erken die Jode tot vandag toe, is dat 40 jaar voordat die tempel vernietig is onder generaal Titus. Nou dis die tempel in Jerusalem is vernietig onder generaal Titus in 70 na Christus. Wat is 70 min 40? Is 30 na Christus. Dis toe Jesus gekruisig is. So en hulle eie geskrifte sê dat God het met sy eie hande daai doek geskeur van bo tot onder, middeldeur. Ek wonder wat moes deur daai priesters se gemoed gaan toe hulle dit sien. Saam met die aardbewing en hierdie doek skeur van bo na onder. Ek dink hulle het gevlug. Ek sou gehardloop het. Weggekyk het in die eerste plek en gehardloop het, want jy kan nie aanskou wat in die allerheiligste gebeur nie. Jy sal sterf. Wat wil ek vir sê my broeder en suster? Toe Jesus gekruisig is, het daar 'n merkwaardige ding gebeur. Soveel sodat die Jode dit nie ontken nie. Ek het vir u gesê van die wag, het ek myself nou nie vooruit hardloop nie. Ons het Hebreërs 9 gelees. Tot en met vers 8. Wat het daar gebeur? Wat beteken dit dat hierdie doek geskeur het? Nou, ek wil u nou nie vanmôre vermoei met nog te veel skrifte nie. Een van die voorhand liggende betekenisse daarvan. Het jy geweet dat, en daarvan is ook skrifte in die Bybel, Job is 'n voorbeeld daarvan. As 'n Joodse man of 'n Joodse persoon 'n geweldige smart beleef, dan skeer hy sy kleed. As jy die boek Job lees, as jy sien toe Job se kinders sterf, toe hy die nuus daarvan kry, het hy sy kleed geskeur. Toe Jesus sterf, toe skeur God die Vader sy kleed. Dis die een betekenis. Daar's baie. Ek wil nie vanmôre te veel vermoei nie. Die ander betekenis. Die oomblik toe daai voorhangsel skeur, toe is die skeidsmuur tussen God en mens. Die voorhangsel is weggeneem. Ons het gelees van die gerub wat voor die ingang van die tuin geplaas is. Ons het gelees van die gerubs op die voorhangsel wat geplaas is in die tabernakel en in die tempel, dat die mens nie by God kon uitkom nie. Maar skielik neem God die gerub weg. Hy herstel die toegang tot God. Ons sien in Efesiërs hoofstuk 2, ek het nou my notas, hier is my notas, dankie. Efesiërs hoofstuk 2, so ek, die ouens daar agter wat, weet jy of die lewendige uitsending werk nie, het ons koneksie verloor, die internet, of die bose wil nie die boodskap moet uitgaan nie, maar ons het 'n backup plan, hy is op kamera, so, Efesiërs hoofstuk 2, kyk wat skryf Paulus aan die Efesiërs, vanaf vers 12. Hy sê dat julle in die tyd sonder Christus was, vervreemd van die burgerskap van Israel en vreemdelinge ten aansien van die verbonde
van die belofte. Sonder hoop en sonder God in die wêreld, van God geskei, dis wat hy vir ons sê. Hoor wat sê hy? Maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeër ver was naby gekom deur die bloed van Christus. Want hy is ons vrede, hy wat albei een gemaak en die middelmuur van skeiding afgebreek het. Dis wat Jesus aan die kruis kom doen het. Toe hy sterf het hy die weg oopgemaak na die Here. Jy moet ook onthou, selfs al hierdie fisiese goed, die fisiese tabernakel, die fisiese tempel, as jy Hebreërs gaan lees, gaan jy sien, dit was alles net prentjies van 'n groter geestelike werklikheid, van die eintlike tabernakel in die hemel, ons gaan dit nou net so vinnig sien. Maar wat het Jesus kom doen, toe hy sterf en hy voorhangsel skeer, het hy die toegang tot God weer oopgemaak. Skielik het die mens weer toegang tot die Here. Dis wat die Jode nie gesnap het nie, dis wat hulle nie besef het nie, hulle het nie besef dis wat aan die gebeur is nie. Hy breek daai middelmuur van skeiding af. Skielik het ek en jy weer toegang. Die skeiding is opgehef. Die eintlike offer is gebring, Hebreërs 10. Jy kan jy hand oophou by Hebreërs 9 en 10, want ons lees maar hoofsaaklik verder daaruit. Hy sê, want die wet, hoor wat sê, wat 'n skaduwee het van die toekomstige weldade. Nie die beeld self van die dinge nie, kan nooit deur dieselfde offers wat jaar na jaar gedurig gebring word, die wat toetree tot volmaaktheid lei nie. Anders sou hulle opgehou het om geoffer te word, omdat die wat die diens verrig nadat hulle eenmaal gereinig is, geen bewussyn meer van die sondes sou gehad het nie. Maar in die offers is daar jaar na jaar herinnering aan die sondes, want die bloed van stiere en bokke kan onmoontlik die sondes wegneem. Daarom sê hy, dis Jesus. As hy in die wêreld inkom, slagoffer en spysoffer wou u nie hê nie. Maar u het vir my 'n liggaam berei. Brandoffers en sondoffers het u nie behaag nie. Toe het ek gesê, kyk, ek kom. In die boekrol is dit vir my geskryf om u wil te doen, o God. Nadat hy hierbo gespreek het, slagoffer en spysoffer en brandoffers en sondoffers wou u nie hê nie. En het u nie behaag nie, wat volgens die wet geoffer word. Het hy daarna gesê, kyk, ek kom om u wil te doen, o God. Hy neem die eerste weg om die tweede te stel. Die eintlike betekenis, hy kom vervul dit. Deur hierdie wil is ons geheilig, deur die offer van die liggaam van Jesus Christus, net eenmaal. Jy sien, die offerstelsel was net 'n prentjie. Elke bok, elke bees, elke duifie, elke, dink aan die verskillende offers, was prentjies, alles gewys na Jesus. Dit kon nie die sonde wegneem nie, maar dit was 'n heenwyse, profeties, om vir die volk voor te berei dat wanneer die Messias kom, dis wat hy vir julle gaan kom doen. Hy gaan julle sondeskuld betaal, sodat die toegang oopgemaak kan word, dat julle weer toegang kan hê tot God. Praat vanmôre met u oor toegang. Ek en u het toegang, my broeder en suster, ek weet nie of u die grootheid daarvan besef nie. Beteken ware versoening is nou moontlik. Kyk wat sê net Hebreërs 9 weer vanaf vers 11. Hy sê maar Christus wat opgetree het as hoëpriester van die toekomstige weldade, het hierdie groter en volmaakter tabernakel wat nie met hande gemaak is, dit wil sê wat nie aan hierdie skepping behoort nie. So het u geweet ook die hemel is in die vorm van 'n tabernakel. Hy sê ook nie met die bloed van bokke en kalvers nie, maar met sy eie bloed. Eenmaal ingegaan in die heiligdom om 'n ewige verlossing bewerkstellig. Daar's vir my en u ware versoening, verlossing beskikbaar. Kyk vanaf vers 24, want Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom met hande gemaak, 'n teebeeld van die ware nie, maar in die hemel self om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn. Ook neem homself dikwels te offer soos die hoëpriesters elke jaar in die heiligdom ingegaan het, bloed wat nie sy eie is nie. Want dan moes hy dikwels gelei het van die grondlegging van die wêreld af. Maar nou het hy eenmaal in die volëinding van die eeue verskyn om die sonde deur sy offer weg te doen. Die volmaakte offer is gebring. Ware versoening. Dit word vir genoem die skeiding is opgehef. Die gerubs is weggeneem. Ons het toegang. Weet hulle, daar is nog gerubs om die troon, maar hulle beskik nie meer. Kinders van God het toegang, my broer en suster. Omdat hierdie skeiding weggeneem is. Kyk wat sê Hebreërs 4. Vers 16, dan kom ons terug na Hebreërs 10 toe. Hebreërs 4 vers 16 sê, laat ons dan in vrees en bewering, nee, ja, ons moet die Here vrees, ons moet voor hom bewe. Maar dit is so interessant, dat wanneer die Hebreërs skrywer, die hele boek Hebreërs, wys eintlik hoe dat die ou offerstelsel vervul is in Christus,
Watse woord gebruik hy? Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van die genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. My broeder en suster, ek en u kan met vrymoedigheid na die Here gaan. Ek en u hoef nie bang te wees soos daai priesters, as ek nou nie allerheiligste ingaan, gaan ek sterf nie. Mits jy deur die bloed van Christus ingaan. Dis ook wat die Hebreërs skrywer sê, maar as jy 'n kind van die Here is, bloed gewas, kan jy met vrymoedigheid na God toe gaan. Nie eenmal 'n jaar nie, enige oomblik. Ja, my broeder en suster, wel, toe ek voorberei het, het my verstom. Dit is net, ons weet hierdie dinge, maar mag het net weer opnuut in ons harte vasgebrand wees. Kyk wat sê in Hebreërs 10, vanaf vers 19, terwyl ons dan broeders, natuurlik susters, kinders ingesluit, vrymoedigheid het, om in die heiligdom in te gaan, hoe? Deur die bloed van Jesus, daar is nie 'n ander manier nie, hy is die weg, die waarheid en die lewe, niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie, dit alles wys op Christus. Kyk wat sê hy, terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus, op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het, deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees. Selfs die voorhangsel, my broeder en suster, was maar 'n prentjie van Christus. Toe daai voorhangsel skeer, was dit eintlik 'n fisiese uitbeelding van wat geestelik gebeur, waar Christus se liggaam vir my en u gebreek is. Waar hy geskeer is sodat ek en u ingang en toegang en met vrymoedigheid tot God toegang het. Kan jy dit dink? En ons 'n groot priester oor die huis van God het. Kyk wat sê vers 37. Nee, kom ons los hom vir die slot. Kom ons los hom vir die slot. Laaste puntjie onder hierdie, noem dit vinnig weer, 'n merkwaardige gebeurtenis. Daai voorhangsel skeer, het dit 'n paar dinge beteken. Die eintlike offer is gebring en aanvaar. Ek het iets daar vergeet. Ek het vir u gesê van die twee bokramme en die bil wat geoffer is op die groot versoendag. Maar een van die bokramme is nie geoffer nie. Hulle het hulle hande op hom gelê en dan het hulle hom in die woestyn ingestuur vir Asasel. Nou, daar sit boodskap op sy eie vir dit. Maar hy was die sondebok. Denkbeeldig of om uit te beeld die sonde wat van die volk af weggedryf word. En wat het gebeur? Die oomblik as die offer aanvaar is, dan het daai rooi tou aan die, dit het nou alles te doen met mekaar, ne? Want hulle sê ook, wanneer daai, een manier hoe hulle geweet het dat die offer is aanvaar is, die oomblik as daai rooi tou nou wit word, maar die Talmud leer ook, die Joodse geskrifte sê hulle ook dat as die bok in die woestyn nog nie gesterf het nie, dan het daai tou ook nog nie wit geword nie. So, toe het hulle partymal om daar afgestuur met 'n krons en hom gestenig, dat hy nou net moet doodgaan, maar dan moet, so dat het eintlik van twee dinge afgehang. Die priester, as die Here die offer aanvaar het van die bloed op die versoendeksel, maar ook as die sonde dan uitgedryf is en al 'n dood ingetree het, dan het daai tou spier wit geword. Dit was 'n wonderwerk. Nou, het u geweet, en hiervoor het die Jode nie 'n antwoord nie. Hulle geskrifte sê, die laaste keer, onthou, hulle tempel is eers in 70 na Christus vernietig. Nou hulle geskrifte, die geskiedskrywers van die Jode sê, dat 40 jaar voor die vernietiging van die tempel was die laaste keer wat die tou om die tempelpos wit geword het. Want onthou, hulle het nie Jesus aanvaar nie, hulle het hom verwerp. So van daar af het hulle vir 40 jaar nog, nadat Jesus opgevaar het na die hemel, nadat die kerk begin het, Heilige Gees uitgestort is, en die Christendom begin het, het die Jode nog met hulle tempel en hulle offerstelsel aangegaan. Maar nie een keer weer, as hulle eie offers bring, het daai tou wit geword. Want hoekom? Hulle offers is nie meer geldig nie. Net een offer. En dit is die liggaam van Christus wat vir ons geoffer is, net eenmal. Dis merkwaardig, my broeders en susters, as jy die Joodse geskiedenis lees en jy bring dit by mekaar by die Bybel, dan hulle het nie antwoord daarvoor nie. Ons het die antwoord. Die rede hoekom daai tou nie nooit weer wit geword het nie, is want die Here het nie weer hulle offers aanvaar nie, want hy het klaar sy offer vir my en jou gebring. Maar nou is die hemelpoort oop.
troonkamer is oop, ons het toegang. So, die eintlike offer is gebring, daar het ware versoening gekom, die skeiding is opgehef, ons het vrye toegang. Meer nog, my broeder en suster, nou kom ek skielik in 1 Korintiërs 3, en ek lees in vers 16. Weet julle nie dat julle liggame is 'n tempel van die Heilige Gees? En nou, ek wil u nou nie te lank ophou nie, u kan daai reeks gaan kyk wat ons gedoen het oor die tabernakel, waar ons ook vir u gewys het, dat jou liggaam is in die vorm van die tabernakel. Nie net jou liggaam nie, elke sel in jou liggaam bevat die elemente, types, prentjies, selfs die funksies wat die elemente in, jou, elke selletjie in jou liggaam verwys na die tabernakel. Verwys na Jesus, verwys na die tempel van die Heilige Gees. Jy kan gerus daai reeks gaan kyk, hy is op YouTube. Nou, 1 Korintiërs 6 vers 19 tot 20 sê dit ook vir ons. Ons lees maar net daai enetjie gou vir 1 Korintiërs hoofstuk 6. Hy sê, of weet julle nie dat julle liggaam 'n tempel is van die Heilige Gees wat in julle is, wat julle van God het, en dat julle nie aan julleself behoort nie. Hoekom nie? Want ons is duur gekoop deur die bloed van Christus, soos wat Moses en Aaron en die priesters wat daarop gevolg het en die hoëpriester elke jaar die tempel selfs moes reinig en selfs die tabernakel moes reinig, die elemente moes reinig, so my broeder en suster het ons hoëpriester toe hy gekruisig is, sy bloed het die krag tot vandag toe om my en jou te reinig, sodat ons 'n heilige tempel kan wees waarin die Heilige Gees wil woon. Want weet jy, hy wil nie net onder ons woon nie, my broeder en suster, hy wil binne in jou woon. Hy wil so intiem betrokke by jou wees, dat hy eintlik in en deur jou wil lewe. Is dit nie ongelooflik nie? Dis nie net 'n kwessie van, ons het 'n tabernakel hier in die dorp, en ons moet so nou en dan maar met 'n priester of 'n pastoor gaan praat, dat hy vir ons moet intree by die Here nie. My broeder en suster, vandag is ek en jy die tabernakel. Ek en jy is die tempel van die Heilige Gees, as jy sy kind is. As jy nog nie God se kind is nie, is jy ook 'n tempel, 'n tabernakel. En dit bring my by my slot vanmôre. Jesus het 'n baie duur prys betaal. Om jou te geskep het sy asem gekos. Om jou te gered het om sy bloed gekos, sy dood. Hy het die duurste prys betaal. My broer en suster, niemand anders kon vir jou sonde sterf nie. Ek kon nie vir jou sonde sterf nie, want ek het my eie sonde. Jy kon nie vir my sonde sterf nie, want jy het jou eie sonde. Weet jy, niks in die ganse skepping kon vir my en jou sonde betaal nie. Want die hele skepping is bevlek met sonde. As gevolg van Adam en Eva se sonde, maar ook sê die woord Romeine 3 vers 23, ons almal het gesondig en wat doen dit? Ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Dit skei ons. So ons kon nie weer by God uitkom nie, maar toe kom hy na ons toe. Net God kon vir my en jou sonde betaal, net heilige volmaakte rein bloed kon betaal vir my en jou sonde. Want dis net sy, het jy geweet, selfs die hemel is bevlek met sonde? Want waar het Lucifer geval? Dis hoekom ek in Openbaring lees dat God nie net 'n nuwe aarde gaan maak nie, hy moet ook 'n nuwe hemel maak. Maar ons lees ook, deur Jesus se kruisdood het hy die hemelse tempel gaan reinig, met die Hebreërs gaan lees. Maar net omdat dit eens bevlek was met die sonde van Satan, gaan God 'n nuwe hemel maak. En hy gaan 'n nuwe aarde maak. Wel, hy gaan die huidige hemel en aarde met vuur vernietig en dan dit net herskep. Maar dit nou daar gelot. Maar tot en dan, my broer en suster, God wil nie in 'n tabernakel woon met hande gemaak nie. Ek en jy is die tempel van die Heilige Gees. Ek en jy het ook 'n allerheiligste. Jesus het alles gedoen om vir my en jou toegang tot God te gee. Maar het jou vir hom toegang gegee tot jou tabernakel? Ek lees in Openbaring 3, en ek weet dit gaan oor die kerk van Laodicense, die kerk wat gaan agterbly en die verdrukking sal gaan. Lees ek, dat Jesus staan by die deur. Openbaring 3:20, as jy kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand die deur oopmaak, sal ek ingaan en saam met hom maaltyd hou. In klein Afrikaans, ek sal ingaan en met hom vrede maak.
Jesus staan by die deur en hy klop. Nou, ek weet het gaan oor die kerk daar, maar hoe traag is dit die Here buite kan die kerk is? Maar, dis ook 'n prentjie van my en jou, want ek en jy is 'n tempel. Jesus staan en hy klop. Dis beteken hy wil inkom. Dan lees ek in Spreuke 23 vers 26, my seun en by implikasie ook my dogter, gee my jou hart. Gee my toegang tot jou allerheiligste. Sien my broer en suster, ons as mens het die allerheiligste waar jy geheimenisse het. Dalk weet net jy daarvan, dalk weet 'n paar mense daarvan, maar hoofsaaklik weet net jy wat in jou eie hart is. God weet dit ook, want hy is alwetend. Maar ons het ook voorhangsels. Ek gaan nou nie daarop uitbrei nie, hoor wat ek vanmôre sê. Die Here sê, gee my jou hart, gee my toegang. Kyk wat sê Joël 2. Praat dit nie vermoorde, jy is ook een tempel. Praat dit nie oor toegang. Ek en jy toegang tot God, my broeder en sister, het jy allemaal toegang gegee tot die diepste van jou wese. Kijk wat sê Joël 2. Nou Joël 2, die boek Joël is profeties van aard, gaan ook oor die eindtijd enzovoorts. Ek wil nie te veel daarop uitbrei nie. Jy het gauw die rechte skrif hier kry, rechte verwysing. Joël 2, 12 en 13. Maar selfs nou nog spreek die Here, bekeer julle tot my met julle hart. By implikasie, moenie goed terughou nie. Bekeer jou tot my met julle hart en met vas en geween en rouklag. Hoor wat sê vers 13. En skeer julle hart en nie julle klere nie. Skeer jou voorhangsel vir die Here. En bekeer julle tot die Here julle God, want hy is genadig en barmhartig, lankmoedig en groot van goedertierenheid, en een wat berou het oor die onheil. Wie weet of dit hom nie weer sal berou nie, sodat hy 'n seun sal achterlaat, 'n spysoffer en 'n drankoffer aan die Here julle God. Dis tempeltaal wat hy praat, maar skeer jou hart. Weet jy, God het sy hart vir my en jou oopgeskeer. Ja, ek weet, ek preek seker vir die koor vanmôre. Maar die Heilige Gees weet, hy ken ons harte. Miskien het jy al jou hart en lewe aan die Here gegee, maar daar is dinge wat jy dalk terughou. Daar is areas in jou lewe wat jy nog nie vir hom gegee het. Daar is areas in jou lewe oor wie hy nog nie die finale sê het. Want jy het voorhangsels. Vanmôre sê die Here, ek het vir jou toegang. Vrylik, kom na my toe. Ek het vir jou toegang, ek gee vir jou vrylik toegang. Kom met vrymoedigheid. Maar wil jy nie vir my jou hart oopmaak nie. Wil jy nie vir my toegang gee nie. Ek sluit af met Hebreërs. Kom ons lees net vinnig eers, 2 Korintiërs 6. Vers 16 sê, of wat ooreenkoms het die tempel van God met die afgode, want julle is die tempel van die lewende God. Soos God gespreek het, ek sal in hulle woon, nie net by hulle woon nie, ek sal in hulle woon en onder hulle wandel, klink soos Adam en Eva, die Here wil dit alles herstel en hy gaan dit doen, ons kom daar. En ek sal hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Daarom gaan onder hulle uit en sonder julle afspreek die Here. Raak nie aan wat onrein is nie en ek sal julle aanneem. Ek sal vir julle 'n vader wees. Julle sal nie net my volk wees nie. Ek sal vir julle 'n vader wees en julle sal my seuns en dogters wees. Spreek die Here die Almagtige. Vers 1 van hoofstuk 7 sê terwyl net, ek meen die indelings moenie daar stop nie. Dat die Bybel vertalers het die indelings ingesit en die versindelings en die opskrifte. Lees die gedeelte in sy konteks. En ek sal vir julle vader wees, en julle sal vir my seuns en dogters wees, spreek die Here die Almagtige, terwyl ons dan hierdie beloftes het, dat hy ons God sal wees, ons sy volk, dat hy ons vader sal wees, en ons sy seuns en sy dogters, terwyl ons dan hierdie beloftes het, dat hy onder ons sal woon, en in ons sal woon, en onder ons sal wandel,
Terwyl ons hierdie beloftes het, geliefdes, laat ons ons van alle besoedeling van die vlees en die gees reinig. Ons is 'n koninklike priesterdom, sê Petrus. Ons moet ons reinig voor die Here. Ons bekeer ons tot hom en eindelijk reinig hy ons dan. Besoedeling van die vlees en die gees reinig en laat ons die heiligmaking en die vrees van God volbring, my broeder en suster. Ons het 'n belofte. Nie net 'n belofte dat hy ons God sal wees en ons Vader nie. Nie dat hy ons onder, in ons sal woon en onder ons sal wandel nie, my broeder en suster. Dis al reeds waar, in 'n groot mate, al is dit nou in 'n geestelike sin. Soos sy kind is, woon hy deur sy gees in jou. Ek vat jou terug na Hebreërs, hoofstuk 10, en daarmee sluit ek af. Terwyl ons dan broeders vrymoedigheid het, vers 19, om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus op die nuwe en lewende weg, wat hy vir ons ingewy het deur die voorhangsel heen, dit is sy vlees. En ons 'n groot priester oor die huis van God het, laat ons toetree met 'n waaragtige hart, in volle geloofsversekerheid. Nie, ek wonder nie daaroor nie, ek weet. Volle geloofsversekerheid. Die harte deur besprenkeling gereinig van 'n slegte gewete, dis die prentjie van daai van die hoofpriester wat op die versoendeksel die bloed van die offer sprinkel. Weet jy, God wil in jou allerheiligste inkom en hy wil ook sy bloed vat om jou te reinig. Gereinig van 'n slegte gewete en die liggaam gewas met rein water, spreek ek van die doop. So die een is die reiniging deur die bloed, dis wedergeboorte, die doop. Vers 23, laat ons die belydenis van die hoop. Weet jy wat is hierdie hoop? Ons gaan dit nou sien. Laat ons die belydenis van die hoop onwankelbaar vashou. Want hy wat dit beloof het, is getrou en laat ons op mekaar ag gee om tot liefde en goeie werke aan te spoor. En laat ons ons onderlinge byeenkomste nie versuim soos sommige die gewoonte het nie, maar laat ons mekaar vermaan. Hoor wat sê hy, en dit des te meer na mate julle die dag sien nader kom. Dis die hoop waarvan hy praat, want die dag van die Here is wanneer hy ons kom haal. En dis waar ek nou vers 37, ek het hom gelos vir laaste. Want nog 'n klein tydjie. En hy wat kom, sal kom en nie versuim nie. Mag hy kom. My broeder en suster, hy het vir jou toegang. Ek kan met vrymoedigheid gaan. Geef hom toegang tot jou allerheiligste. En hy sal jou lewe verander. Kom ons besluit ons in ons bid saam. Here, baie baie dankie. Dankie vir u woord. Ag Here, ons staan eintlik verstom as 'n mens na hierdie dinge kyk. Hoe dat die hele Ou Testament eintlik maar 'n prentjie was. 'n Fisiese prentjie. Dit het regtig gebeur, dit is geskiedenis. Maar dit was so profeties van aard, Here, en hoe het U as ons Hoëpriester, ons Here Jesus Christus, dit nie kom vervul nie, tot op die fynste detail. En so dankie Here dat U as ons Hoëpriester ingegaan het in die tabernakel, nie met mense hande opgerig nie, die hemelse tabernakel, dat hy met die eie bloed ingegaan het en vir ons die hele mensdom versoening gaan doen het, en dat hy die gerubs weggevat het, dat hy die voorhangsel geskeur het en het moontlik gemaak het dat ons weer toegang vrylik en met vrymoedigheid toegang het tot hy. En selfs dit waar ons het nou beleef is maar 'n voorsmaakie van hoe ons eendag fisies in die teenwoordigheid sal kan inkom, omdat ons dan nie net gereinig is deur die bloed van die lam nie, maar dat ons sondige natuur by die wegraping, die woord sê dit, in 'n oomblik en 'n oogwink sal wegsterwe. Dat ons soos Jesus volmaak heilig sal wees. En omdat ons dan nie meer 'n sondige natuur het nie, sal ons weer soos Adam en Eva fisies saam met U kan wandel. Ag Here, ons sien uit na daardie dag. Ons begeerte is om by U te wees. Help ons om terwyl ons nog hier is, dat dit vir ons vrugtevolle arbeid sal wees, dat ons nog vir ander sal wys, dat ons nog 'n tempel sal wees, Here, waar as die wêreld na ons kyk, het hulle sal sê, maar die Here God woon in daardie tempel. Dat hulle U sal sien en 'n begeerte sal hê om U ook te leer ken, Here. Help ons om ons tempel skoon te hou. Toe te laat dat U Gees ons heilig en reinig. Dat U as ons Hoëpriester ons sal reinig, Here. Ons bid dat U ons sal help, Here. Wees ons genadig. Ons wil ons harts deure oopmaak. Ons wil ons voorhangsel skeer.
sodat u kan toegang hê vrylik ook by ons met vrymoedigheid net kan inkom en skoonmaak wat nodig is. Dankie dat u dit ook wil doen, Here. Ek bid vir elkeen vanmôre wat hier is, ook hulle wat aanlyn kyk of later die boodskap luister. As daar enige een is hier of wat luister en nog nie ken die Here, wat nog nie hulle harte en lewens aan U oorgegee het nie, bid ek dat U in hulle harte deur U Gees nou sal werk, dat hulle U sal aanroep. Die woord sê hy wat my aanroep, elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word, dat hulle U sal aanroep in waarheid en in gees. En dat U dan sal inkom en ook hulle harte sal reinig, van besit sal neem. Sal U die ereplek in ons lewens inneem. Ons wil nie op ons eie troon sit nie, Here. Ons wil ook hê U moet in ons allerheiligste heers. En ons wil net priesters wees wat U dien met ons hele hart. Help ons daartoe, Here, bid ons in Jesus naam. Amen.